Hallo, kom ons gesels weer 'n bietjie vandag en is goed om weer net 'n bietjie kan hoor wat die woord van God met ons wil deel, want dit help ons, dit bemoedig ons, dit inspireer ons. Maar het jy al op 'n plek in jou lewe gekom? En ek dink baie van ons mense is juis in hierdie tyd waarin ons onsself nou bevind in die epidemie en dinge wat verander in hierdie wêreld, dat ons net nie meer motivering het en een lis het om in die lewe aan te gaan nie. Hoeveel van julle wil in die oggende net nie opstaan nie, en jy voel net nie lis vir die dag nie. En baie van ons soek inspirasie, en ons wil so graag geïnspireer wees om deur die dag te kom, om iets niets aan te pak, of iets anders te doen, want omstandighede, mense, oomblikke, het veroorsaak dat ek my rigting moet verander, of ek moet iets niets doen, en daarom het ek inspirasie nodig, maar die inspirasie wil net nie kom nie. En het is so moeilik om by inspirasie uit te kom, want daar is soveel faktore wat my inspirasie beïnvloed. Jy weet, ja, mense, dinge, eiendom, oomblikke, gebeure, plekke kan een mens inspireer, maar dit is net tydelik van aard. Maar baie keer wil ons daardie goed, wil ons koppeling maak vir inspirasie, en dan verloor ons dit, want mense stel ons te leer, want mense verander, mense is feilbaar, of ons verloor ons eiendomme, plekke verander, jy weet, tragedies gebeur, en ons is baie keer verkeerd geleer rondom inspirasie, want ons het baie keer, ons is geleer om inspirasie te verromantiseer. Jy weet, ek dink aan films wat ek gekyk het, jy weet hoe hierdie wonderlike skrywer boeke, wonderlike boeke geskryf het, en dan verloor hy sy inspirasie, en dan soek hy sy inspirasie, en dan kom daar iemand op hierdie skrywer se pad wat om of haar nou net weer die regte inspirasie gee om weer wonderlike boek te kan skryf. Maar so dink ons moet inspirasie in ons lewens ook werk. Ons dink mense, plekke, besittings, gebeure moet ons inspireer, en dan slaat die realiteit van die lewe ons, dat die werklikheid van die lewe werk nie so nie. Maar toch het ons inspirasie nodig. Ons het iets nodig om aan te gaan in hierdie lewe. Want ons, baie van ons het dringend iets nodig, want ons kan nie so sit nie. Die lewe gaan aan. Maar hoe maak een mens om werklik waar inspirasie te kry? Nou kom ons gaan kyk eers gou wat die betekenis van inspirasie. Nou aan 'n Afrikaanse betekenis rondom inspirasie is, wat besiel my? Wat gee vir my die vermoë, vir die aansporing, ensovoort. Maar die woord inspireer, hoor, wat beteken dit? Dit beteken letterlik om in te asem, en is afgeleid van die Latijnse woord spirare, ek hoop ek sê dit reg uit, wat gees as ook wind en asem beteken. Lei dit 'n klokkie? Kom ons gaan lees gou wat sê die Bybel om ons te help te inspireer. En ek wil vir jou lees uit Handelinge 17 vers 24 tot 31. En Jesus het preek gelewe, en dis wat hy gesê is. En dis Paulus wat hy gepraat het aan 'n groep mense vir wie hy die evangelie verkondig het. Hy sê, hy is God wat die wêreld met alles daarin gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde, en daarom woon hy nie in tempels wat mense hande gebou is nie. Mense hande kan nie na sy behoeftes omsien nie, want hy het aan niks behoefte nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy elke nasie van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het die tye van hulle bestaan bepaal en die grense van hulle blyplek. God se doel met die nasies was om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind.
Nie dat hy ver van enigeen van ons af is nie. Dit is toch juist die hom dat ons leef, beweeg en bestaan. Soos partij van julle dichters ook gesê het, ons is sy nageslag. Ons moet dus nie aan God dink in termen van beelde van goud, silwer of klip nie. Ons is dan self sy nageslag. Sulke beelde is bloos skeppings van mense se vaardigheid en verbeelde. God het wel mense se vroeë onkunde oorgesien, maar nou roep hy alle mense oral op om die afgode te los en hulle tot hom te bekeer. Hy het immers 'n dag bepaal waarop 'n man wat hy beskik het in geregtigheid oor die wêreld gaan oordeel. As bewys vir almal wie die man is, het hy hom oor die dood laat opstaan. Het jy gehoor wat hierdie gedeelte sê? Dis 'n paar kernwoorde wat vir ons kan aanleiding gee rondom inspirasie en dit is, hy sê daarso, hy het aan almal lewe en asem en alles gegee en dan ook sê hy, deur hom leef ons, beweeg ons, bestaan ons en ons moet hom soek. So as jy regtig inspirasie wil kry, ware inspirasie is net op een plek gesetel. Dit is nie in die tydelike waarna ons dit so graag wil aankoppel nie, met mense, besittings, omstandighede, geleenthede ensovoorts. Dit is op een plek gevestig en dit is by God. Ware inspirasie sal ons alleenlik kan kry by God. En dit is nie 'n romantisering nie, dit is die werklikheid. Dit is waar ons moet begin om werklik waar ons inspirasie te kry. Want hy sê daarso, dit is hy wat aan almal, in haar gelese gedeelte, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. En dit wat die betekenis van die woord inspirasie beteken, asem, lewe. Dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. So as ons werklik wil geïnspireer wil word in hierdie wêreld, is dit dat ons moet ons onsself koppel aan God. Ons moet by hom inskakel. Ons moet toelaat dat sy lewe, sy asem deur ons beweeg. Ons inspireer. Maak dat ek sal opstaan in die oggend. Maak dat ek sal soek wat sin maak in hierdie lewe. Dat die tydelike goed wat ons dink sin maak, ons een kant toe skuif en dit wat ewigheidswaarde het, naamlik God, ons hom sal soek en hom sal behaag. Want dit is hy wat dit vir ons gee. En hoe meer ons soek, hoe meer ons inskakel, hoe meer geïnspireerd sal ons word. So die grootste doel hier op aarde is dan juist om Jesus Christus te ontdek en hom te volg. Want dit is hy wat die lewe sin gee. Alles wat ons dink so belangrik is, is tydelik van aard. Is goed wat verbygaan. Is goed wat ons kan verloor. Nie almal van ons is verseker van dit wat ons besit nie. Nie almal is verseker in vandagse tyd, juis in die epidemie wat ons onsself bevind van 'n vaste werk nie. Nie almal van ons is verseker dat ons familie en ons vriende by ons sal bly nie. Vriende skuif. Mense trek rond. Familie sterf. So, mense wat ons baie keer wil onsself aan koppel vir inspirasie, of mense maak foute. Mense maak ons kwaad. Mense maak ons seer. Besittings gaan verloor. Word gesteel. Word vernietig in 'n brand. Soos wat ons nou in die afgelope tyd beleef het, waar die historiese geboue hier in die Kaap die hierdie brand verwoes is. Ons wil het bewaar, maar dan kom 'n brand en woem. Na hoeveel honderde jare, dan word het net vernietig. So, tydelike dinge, geleenthede, kom ons dink aan geleenthede, ja, geleenthede waar jy iets kan koester vir iets wat jou bybly van 'n wonderlike oomblik, is geleenthede, maar dit gaan verby. Jy kan nie vir ewig op vakansie wees nie. Jy kan nie vir ewig lekker dinge hê nie. Want dit die lewe werk nie so nie.
Daarom is daar net een plek wat voor ons die sin van die leven geeft. Dit is Jesus Christus. Dit is wat mij moet inspireren. En dit is om hom te volgen. Hoor wat sê daar in die geleesde stuk. Dit is toch juist die hom dat ons leef, beweeg en bestaan. Als ons dit kan besef en kan snap, dat niks in die leven sin maak nie, niks anders wat vir my kan inspireren nie, niks anders wat my kan beweeg en laat doen nie. En dit is dat Jesus Christus vir ons die sin in die leven gee en laat beweeg en aangaan in die leven. Is wanneer ons werkelijk waar geïnspireer en die sin van die leven sal verstaan. En dan sê hy ook, as bewys vir almal wie die man is, het hy, dis nou God, hom uit die dood laat opstaan. En dit is wat vir my hoop gee. Dit is wat vir my inspireer. Daar die dag, daar die kracht, wat vir my, net soos vir Jesus uit die dood gaan opstaan, vir my die lewe gee, die asem gee, om te leef saam met hom. Daarom, liewe vriende, as jy vandag daar sit, sonder inspiratie, jy het 'n bietjie aanmoediging nodig, gaan soek by die bron, moenie gaan soek by die tydelike nie, want jy gaan net die dag kry nie. Ga soek by hom, wat vir ons die lewe is, wat vir ons die asem gegee het, wat vir ons help beweeg, wat vir ons die krag gee, wat vir ons die voorbeeld vol gewys het. Dan sal ons geïnspireer word om die sin van die lewe te kry, en dan sal ons begin die lewe en werkelijk waar lewe volgens dit waarna toe ons geroep is. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid wat daar besit, waar ook al hy homself moet nou bevind, sonder inspirasie, wat wonder oor die lewe, of hulle wil aangaan. Heere, bid ek hier, dat hulle u sal ontmoet, in Jesus Christus, sodat hulle die sin van die lewe sal ontdek, en verstaan waar oor eindelijk die lewe gaan. En daarom bid ek hier, dat dit wat belangrijk is, Jesus Christus, ontdek sal word die hulle lewe en gee elkeen van ons inspirasie om werkelijk waar voor te leef. En ek dank u daarvoor in Jesus Christus naam. Amen.